Goeiedag gelowiges, hartelijk welkom bij ons eredienst. Baie dankie dat jij ingeskakel het. Ons begin vandaag met een nieuwe reeks. Die oorkoepelende thema is laaste gesprekken met die opgestane Here Jesus. Vandaagse thema is die geloofspad vorentoe. En ik vertrouw dat hier die kort reeksie wat oor die volgende paar zondagen gaan plaasvind, sommer vir jou tot groot seën in jou verhouding met die levende Here Jesus Christus gaan wees. Ons begin vanoggend se saamwees met die woorde van Romeine 4 vers 25 wat sê Jesus is van wie ons oortredings oorgelewer om te sterf. En hy is opgewek uit die dood sodat ons vry gesprek, natuurlijk van Godse oordeel vry gesprek kan word. Amen. Gelovige genade en vrede vir jou, van God die Vader en van die Here Jesus Christus wat gesterf het, maar wat opgestaan het uit die dood, en van die Heilige Gees wat ons van al die groot waarhede rondom ons verlossing oortuig. Ons gaan die Bybels oopmaak by Johannes, bij die voorlaaste hoofstuk van die boek Johannes, Johannes 20. Johannes 20, ons gaan lees vanaf vers 19 tot bij vers 25. Die opskrifie daar is, Jesus verskyn aan sy disciples. Dit wat ons nou hier gaan lees vanochtend, is diezelfde dag waarop Jesus uit die dood opgestaan. Dus daar diezelfde Sondagse aand, met andere woorde die Sondag aand, toe Jesus aan sy volgelinge skielik verskyn het. Een kort gebed voordat ons saam lees. Hemelse Vader, dankie vir hierdie paastyd wat ons saam kon op verskillende maniere meegemaak het. Dankie vir die leidingsweg wat ons kon gestap het die afgelope paar weke op pad na paasnaweek, verlede naweek. Dankie vir kruisstasies wat by ons gemeente uitgebeeld kon word, waar ietsie van Jesus sy leidingsweg kon meegemaak het, maar ook die vreugde van die leë graf. Dankie ook vir hierdie eerste Sondag na Paasfees. Dankie vir die reeks met die tema gesprekke of laaste gesprekke met die opgestaande Here. Kom raak ons aan, kom praat met ons. Dankie dat die Bybels voor ons kan ople, dankie dat ons gereed kan wees, ook vir hierdie ontmoeting met u, dier die woord, dier die gees. Raak ons elkeen aan. Amen. Vers 19, daar die Sondag aand was die disciples by mekaar. Onthou nou, dit is dieselfde dag wat Jesus opgestaan het in die dood. Alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disciples was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees.
As jylle vir mense hulle sondes vergewe, word het hulle dier God vergewe. As jylle dit nie vergewe nie, word het nie dier God vergewe nie. Thomas, wat ook Didymus genoem is, een van die 12, was nie by die disciples toe Jesus gekom het nie. Die andere disciples sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vinger in die merke van die spykers steek, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Let tot daar ons skriflesing. Vrede vir julle. Vrede vir julle. Gelowiges, hoe het Jesus se verwarde en bevreesde volgelinge hierdie dubbele vredes toesegging, hierdie dubbele vredes aankondiging van die prins van vrede daardie Sondag aand nie nodig gehad nie? Hulle was so 'n klomp hartseer en bedroefde mense by mekaar. Hulle was so verward. Alles, letterlik alles wat met hulle gebeur het die afgelope paar dae, was so die mekaar. Soveel drome wat hulle gekoester het rondom die Messias, het skielik aan skerwe gelê toe hy in die kruishout op Golgotha vasgespijker was. Niks het sin gemaak. En binnenin al hierdie chaos wat rondom hulle gewoed het, hoor hulle sy stem weer galm. Vrede vir julle. Gelowiges, Jesus het daardie donderdag aan voor sy kruisiging, het hy in Johannes 14 vers 27 vir sy volgelinge gesê, vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet daarom nie ontsteld wees nie, en julle moet nie bang wees nie, letterlik kan jy dit ook vertaal met, julle moet nie lafhartig wees nie. Hierdie vrede wat Jesus beloof het daardie aand vir hulle, moet hulle nou, waar hy in hulle midde staan en hierdie vredesaankondiging maak, moet hulle kom vasgryp. Sodat hulle vanuit hierdie goddelike vrede, wat Jesus aan hulle kom toebedeel met hierdie vredesaankondiging, dat hulle vanuit daardie goddelike vrede in hierdie stormagtige tyd kan lewe. Ja, toe Jesus vir hulle sy hande en sy sy wys, ja, die merke van sy dood vir hulle wys terwyl hy in lewende lywe tussen hulle staan. Lees ons, was hulle baie bly om hulle Here te sien. Ja, Jesus het ook daardie donderdag aand voor sy kruisiging, het hy vir hulle gesê in Johannes 16 vers 19, 'n stukkie profesie wat hy uitgespreek het. Hy sê, nog net 'n klein rukkie, dan sien julle my nie. Hy praat hier van sy sterwe. En weer 'n klein rukkie, dan sal julle my weer sien. Sy opstanding uit die dood. Vers 20 sê, dit verseker ek julle, julle sal huil en treur, maar die wêreld sal bly wees. Julle sal bedroef word, maar julle droefheid sal in blydskap verander. Julle harte sal vol blydskap wees, en niemand kan julle blydskap van julle af wegneem nie. Hier staan Jesus in hulle midde, en in 'n oogwink is hulle droefheid verruil vir 'n onuitspreeklike, heerlike blydskap. Hulle Here, hulle Messias, hulle Meester, lewe. Nadat Jesus met sy verskyning vir hulle kom vervul het met vrede, kom vervul het met blydskap, sê hy skielik vir hulle, soos die Vader my gestuur het,
stuur ek julle ook. Ja, Jesus het as die paaslam deur God gestuur dat hierdie wêreld toe gekom om geslag te word, om sy lewe te kom aflê, om met sy bloed die losprys te betaal, die versoeningsprys te betaal, sodat mense, ongeredde mense met God versoen kon word. Elkeen wat glo in die Here Jesus Christus. Ja, Jesus het as die paaslam homself kom gee, sodat daar versoening en vryspraak en herstel met God die Vader kon plaasvind. Hy het die offer gebring toe hy gekom het na die wêreld. En nou stuur hy sy volgelinge ook, soos die Vader hom gestuur het, stuur en hy sy volgelinge die wêreld in, om op grond van die soenoffer wat hy gebring het, die versoeningsboodskap, die boodskap van bevryding, van redding, van vryspraak, rondom sonde vergifnis die wêreld in te dra. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Markus 16 vers 15 verwoord hierdie gestuurdheid van Jesus se kerk van sy volgelinge na die wêreld as volg. Jesus het vir hulle gesê, dis nou Markus 16 vers 15, gaan uit die hele wêreld en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word. Wie nie glo nie, sal veroordeel word. En dan kom ons by vers 22 wat 'n baie interessante ding sê. Daar staan, nadat Jesus dit gesê het, na ander woord dat hulle gestuur is die wêreld in om die goeie nuus te gaan verkondig, blaas hy oor hulle. En sê, ontvang die Heilige Gees. Vir hierdie groot taak wat hulle het om die goeie nuus van verlossing, om die versoeningsboodskap die wêreld in te vat na elke volk en stam en taal en nasie, het hulle hulp nodig. Het hulle spesiale toerusting nodig. En dit is die Heilige Gees wat Jesus telkens vir hulle van vertel het, wat hy gaan stuur nadat hy weggegaan het, nadat hy opgevaar het na die Vader, het hy beloof, sal hy die Heilige Gees stuur om vir hulle te kom help, om in hulle te werk en deur hulle te werk, saam met hulle te werk om hierdie verlossingsboodskap na die wêreld te bring. Wat hier gebeur wanneer Jesus oor sy volgelinge blaas met sy asem en vir hulle sê, ontvang die Heilige Gees. Dit is 'n simbolies profetiese handeling wat plaasvind, wat vooruitwys na wat gaan gebeur daardie dag wanneer die Heilige Gees uitgestort word, wanneer die Heilige Gees gaan kom. Die Heilige Gees word dikwels in die Bybel in verband gebring met wind of met asem. Daarom blaas Jesus oor hulle. 'N vooruitwysing na die uitstorting van die Heilige Gees wat soos wind na sy volgelinge sou kom. Ons lees in Handelinge 2 vers 1 en vers 2. Dit is nou wat sou gebeur 10 dae nadat Jesus opgevaar het na die hemel. Daar staan toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle, dis nou Jesus se volgelinge, nie net die disippels nie, dit was al sy volgelinge. Almal op een plek by mekaar. Ons sê vers 2, skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind. En dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Vers 4 sê, almal is met die Heilige Gees vervul. 'N simboliese, profetiese heenwysing toe hy blaas en hy sê, ontvang die Gees na die dag waarvoor hulle moes gaan wag het, die koms van die Heilige Gees om hulle toe te rus. Nou kom Jesus en hy sê vir hulle in vers 23, nadat hy oor hulle geblaas het, as julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe.
En as jy dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Dit klink nou so amper asof hulle nou hierdie supermag het om sondes te kan vergewe, om te kan besluit wie word vergewe, wie word nie. Hulle besluit. Maar dit is nie wat hier regtig staan nie. Sonde vergifnis en vryspraak, die aankondiging van vergifnis, of die aankondiging van God se oordeel wat oor mense wat ongehoorsaam is, bly. Dit gaan altyd hand in hand saam met die verkondiging van die evangelie. En dit is hoekom Jesus nadat hy vir hulle gesê het dat hy hulle weer die soos die Vader hom gestuur het, hy hulle die wêreld instuur en dan sê hy vir hulle: "Praat jy met hulle oor vergifnis van sonde of die weerhouding van vergifnis?" Een mooi toepassing van hierdie aankondiging van vergifnis kry ons daar in Handelinge 2 vers 38. As 'n illustrasie om te sê, Petrus het nie gesien, dit gesien asof hy nou die mag en die autoriteit het om self te besluit wie word vergewe, wie word nie vergewe nie. Hy spreek die een vry, maar daar een weerhou die vryspraak van God nie. Hoor dit die konteks wat binne hierdie toesegging, hierdie autoriteit wat hulle gegee is rondom vergifnis aankondiging of dit weerhou. Handelinge 2 vers 38 vertel nou die verhaal van Pinksterdag. Heilige Gees is uitgestort, vervul met God se Gees, preek Petrus. En daar is duisende wat aangeraak is deur sy boodskap, wat berou het, wat wil regmaak met God, wat vergifnis soek by die Here. En dan staan daar, toe vra hulle vir Petrus en vir die ander apostels, wat moet ons doen, broers? Met ander woorde, hoe kom ons in die regte verhouding met God? Hoe gaan ons God se vergifnis en God se vryspraak kry? Dan sê in Handelinge 2 vers 38, toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle. En laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sondes vergewe. En hy sal julle die Heilige Gees as gawe laat ontvang. As julle julle bekeer, terugkom na God. Ja, in die groter context, Jesus Christus aanvaar as verlosser. Dan sê Petrus, sal God julle sondes vergewe. Nie sal ek, omdat die Here gesê het, ons het nou die mag om sondes te vergewe of die vergifnis te weerhou nie. Nee, hy sê, God sal julle sondes vergewe. Hy kom kondig die vergifnis van sonde aan. Ek hoor iets daarvan in Efesiërs 1 vers 7 as Paulus vir die gelowige skryf in die gemeente van Efese wat vanuit die heidendom tot bekering gekom het, dan hoor ek die aankondiging van vergifnis. Vers 7 sê Paulus, deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God. Hy sê ons het Jesus aanvaar as verlosser, ons glo en daarom is ons deur sy bloed, daardie offerbloed, is ons vergewe en is ons oortredinge vergewe. Die aankondiging van vergifnis, die aankondiging van die vergifnis van sonde. Dit is die taak van die kerk. Maar dit gaan nie net oor vergifnis van sonde wat aangekondig word, maar ook die oordeel. Daar waar mense nie met God wil regmaak nie. Ek hoor iets daarvan in Johannes 3 vers 36, daar staan, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie echter aan die Seun ongehoorsaam is, wie nie glo nie, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Ons as gelowiges dra die goeie nuus die wêreld in. Dit is die taak van die kerk wat die Here hier vir sy volgelinge kom gee.
om die goeie nuus die wêreld in te dra, daar waar mense tot geloof kom, die voorregte kan hê om te sê op grond van die evangelie waarheid, verklaar ek dat jy vergewe is, dat jy vrygespreek is deur God, op grond van die bloed van Jesus, op grond van jou geloof in hom. En daarom is jy vry. Vry van die mag van sonde, vry van die oorheersing van sonde, vry om God te dien, vry om die ewige lewe eendag in te gaan, op grond van jou geloof, op grond van die bloed van die lam. Romeine 8 vers 1 sê, mos daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Teenkant, daar is veroordeling. Veroordeling vir die wat nie in Christus is nie, vir die wat nie gered is nie, vir die wat nie vir Jesus aanvaar as hulle verlosser nie, hulle bly onder die oordeel van God. Ja, die opgestane Here Jesus Christus het daardie Sondag aan in donker en in onstuimige omstandighede sy volgelinge wat in soveel vorme van nood en verwarring verkeer het, kom ontmoet. En binne hulle emosionele ontwrigting kom hy en hy vervul hulle met blydskap, met sy blydskap. Hy vervul hulle met vrede, sy vrede. Ja, die goddelike herstel en versoeningsvrede wat hy kom bewerk het. Ja, Jesus kom daardie aand en hy kom beherbevestig die groot opdrag wat hy vir hulle gegee het. Hy kom beherbevestig die opdrag waarvoor hy hulle vir 3 jaar wat hulle saam met hom geleef het, saam met hom bedien het, waarvoor hy hulle voorberei het. Ja, opnuut beloof hy die koms van die Heilige Gees wat hulle sal toerus, sodat hulle hierdie boodskap van versoening en van vergifnis die wêreld kan indra. Ja, hy gee aan hulle die autoriteit om vergifnis aan te kondig waar mense tot geloof in Jesus kom, maar ook die autoriteit om te sê dat jy onder die oordeel van God bly as jy nie Jesus aanvaar en die versoening wat hy bewerk het aanvaar nie. Wat 'n stormagtige Paasnaweek het die volgelinge van Jesus, sy apostels, sy disippels, nie beleef nie. Die uiterstes van droefheid, die uiterste van vreugde, van verbasing. Ek wonder watter effek hierdie afgelope Paasfeesviering van verlede naweek op jou lewe gehad het, op jou verhouding met God gehad. Op jou verhouding met die lewende, opgestaande Jesus Christus gehad het. Wonder wat in effek die hele lijdingsweg op pad na Paasnaweek op jou gehad het. Is jy ook opnuut weer vervul met dankbaarheid vir die soenoffer, die paaslam, die paasoffer wat Jesus Christus gebring het in jou en in my belang en in belang van 'n hele verlore wêreld? Ek wonder of die opgestane Jesus jou dalk ook op 'n spesiale manier kom aanraak het. Dalk net weer in onsekere tye opnuut vervul het met sy blydskap. Blydskap vir jou verlossing, blydskap vir wie hy is en wat hy gedoen het. Blydskap oor jou verhouding met hom. Dalk het hy jou sommer net weer opnuut kom vervul met sy goddelike hemelse vrede, wat jy dalk so nodig gehad het in hierdie stormagtige, onseker tye waarin ons lewe. Ek glo dat die Here Jesus in hierdie Paastyd opnuut vir ons kom herinner as kerk, as gemeente, aan die groot opdrag, die groot taak wat ons het om op grond van die soenoffer wat hy gebring het, hierdie boodskap van versoening, volhardend die wêreld te bly indra. Ja, ek glo dat die Here ons as kerk, as gemeente opnuut kom herinner aan die Heilige Gees, wat hy toe beloof het nog sal kom en wat intussen gekom het.
wat heerlijk en rijkelijk uitgestort is oor die kerk en binnen elke gelovige bly. Ek glo die Here kom herinner weer opnuut vir jou en vir my, vir ons as gemeente, as kerk, om in diepe, diepe en noue afhanklikheid van Godse Gees te bedien, te werk, te getuig, uit te reik met hierdie boodskap van versoening. En ja, ek glo dat die Here ook opnuut vir ons kom herinner aan die voorreg wat ons het, om daar waar mense tot geloof in Jesus kom, te kan aankondig, jy is vergewe. Op grond van jou geloof is jy gered, is jy verlos kragtens die rijke genade van God, is jy vrygespreek. Maar ek glo dat die Heilige Gees, dat die Here Jesus Christus, ook vir jou en vir my kom herinner, dat ons ook die taak en die verantwoordelikheid het, om nie die waarheid van Gods oordeel wat op mense bly, solank as wat hulle volhard in hulle hardnekkigheid, om nie die Here Jesus Christus aan te neem, dat ons ook vir hulle sal herinner, dat hulle onder die oordeel, en onder die straf, en onder die ewige verdoemenis van God bly, tensy hulle tot geloof in die Here Jesus Christus kom. Mag ons opnuut passievol kerk van die Here wees op grond van hierdie ontmoetings wat hy met ons gehad het in hierdie paastyd en hierna. Onthou dat die opgestane Here Jesus Christus by jou is en dat hy jou seën. Amen. Hemelse Vader, dankie vir hierdie ontmoeting wat u met ons gehad het deur u seën, deur die werking van u Gees. Dankie Jesus dat u gesterf het. Dankie dat u die soenoffer is. Maar ook die hoë priester wat die verzoening bewerk. Dankie dat ons draers is van hierdie verzoeningsboodskap. Maak ons passievol, maak ons gehoorsaam. Mag die goeie nuus oor hierdie aarde weer galm. Vrede vir elkeen wat glo in die Here Jesus Christus. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen.